Jou daaglikse CLF inspirasie as ons onseker is. Waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? Vertrou op God. Psalm 42 vers 6. Hierdie Psalm is geskryf deur iemand wat op reis is deur die woestyn op pad na Jerusalem, na die tempel toe. Die reisiger kry swaar en wonder of die Here hom nie vergeet het nie. Omdat hy so swaar kry, verlang hy na God. Hy verlang na die tempel. Hy dink ook aan die tye toe dit goed met hom gegaan het. Hy onthou hoe hy gesing en fees gevier het toe God naby hom was. Baie kere in ons lewe gaan dit nie goed nie. Dinge loop verkeerd en ons voel of God ons verlaat het. Dan moet ons maar net God se beloftes onthou. Hy sal sy kinders nooit in die steek laat nie. Wanneer ons moeilike tye beleef, hou op twyfel aan God se liefde. Glo net, God is altyd daar en sal ons troos en weer vreugde gee. Kom ons bid saam. Liefdevolle Jesus, help my asseblief om nie te twyfel nie. Troos my in moeilike tye sodat ek weer vreugde sal hê. Amen.